Lig op geestesgesondheid, Dr. Tertia Oosthuizen, bedrijfs- en voorlichtingssielkundige by die Noordwes Universiteit, ook met privaat praktijk. Haar thema vanmiddag dan is, hoe die natuur ons denken ontwikkel. Dit sluit nou aan by ons thema van die maand, oor die natuur, en daarom, welkom en baie dankie, Dr. Tertia Oosthuizen. Hallo Willem, goeiemiddag luisteraars. Op hierdie heerlike aankomende herfsmiddag praat ons vanmiddag aan die einde van hierdie maand oor hoe die natuur ons denke ontwikkel. Ons het in die algemeen gepraat oor die belangrikheid van die natuur op ons lewe en ons bestaan, die belangrikheid van avontuurtherapie, en ons het ook gepraat oor hoe noodsaaklik dit is vir kinders om in die natuur te wees. Ons het verlede week afgesluit so baie vinnig melding gemaakt by voorbeeld van Psalm 19 en spesifiek Psalm 19 terme van dit wat handel oor die natuur, en ek het gedink, ek wil het graag vinnig vir ons lees. Psalm 19, en dis net die eerste 7 verse, vir die koorleier Psalm van David. Die opskrif hier is, die openbaring van die Here is volmaak. Die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berig deur aan die ander, en die een nag deel die kennis aan die volgende mee. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daarvan 'n boodskap uit oor die hele wêreld, en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Vir die son is daar in die hemel 'n tent opgeslaan, as hy straling begin om sy baan te volg, is hy soos 'n bruidegom wat uit sy slaapkamer kom. Aan die een kant van die hemel kom hy op, en aan die ander kant gaan hy onder, en niks ontkom sy gloed nie. En dan gaan het nou voort oor Godse woord en die waarheid daarvan, en dat dit getrou is. Ek wil toch hierdie net vinnig uitlig, want dit het 'n bepalende invloed op wat ons oor gaan praat vanmiddag. En dit is vers 4, sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daarvan 'n boodskap uit oor die hele wêreld, en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Ek praat dan met ons oor, ja, aan die een kant die dalk bewuste, bietjie bekende invloed wat die natuur op ons uitoefen, spesifiek ons denke, en baie spesifiek ons sensoriese, met ander woorde die waarneming deur ons sintuie, sowel as hoe dit dan in ons kort en langtermyn geheue opgeneem word, en wat die uiteinde van die prosesse is, en baie definitief oor ruimtelike oriëntasie, ruimtelike redenering, dimensionele oriëntasie. As ons kyk na die invloed van die natuur weer eens, vinnig om op te som, daar is 'n intuïtiewe aanvoeling wat ons as mens het vir die natuur, as 'n diepe geborgenheid wat ons nie altyd kan verklaar nie. Dit is ook hierdie vers wat ek so pas gelees het, eintlik nogal baie sin maak. Daar is 'n aantrekkingskrag tussen die mens en natuur. Hoekom is dit belangrik vir ons om blomme te plant, om struike te plant, om bome te plant, om ons omgewing byvoorbeeld te verfraai? Waarom is dit vir ons belangrik om parke te hê waar ons kan gaan loop, stap met ons honde stap, waar ons net gewoon kan wees, of die natuur daar buite, of soos reeds genoem, byvoorbeeld ek gaan op 'n staptoer, of selfs daar waar dit oënskynlik bar en droog lyk. Baie mense, ek en Klys is baie lief vir die Karoo, en dis nie noodwendig dat daar vreselike grasgroen heuwels en riviere en damme is wat oorloop nie, maar daar is iets in die barheid hiervan wat 'n geborgenheid van 'n aardse koneksie in ons teweeg bring. En dan natuurlik, daar is ook die hele belangrikheid van die invloed van die natuur op kleur, klere, hoe dit die mode beïnvloed, grimering, toerusting, motorvoertuie. Ons skryf byvoorbeeld slimfone deesdae wat verskillende kleure het. As ons kyk na die agterkant van die foon, ons kyk byvoorbeeld na motors
Betijd keer is hulle so mooi groen, dat ek hulle nie in een land waar skape langlaas gras gesien het, sal wel het staan nie, want daar gaan hulle denk, hier is een nieuwe grasperk wat ingevoer is. Met andere woorde, het is so in die rein deel van ons, om deel van die natuur te wees, en dit naar binnen te bring, en dit te internaliseer. Ek wil net iets doen, ek het al van tevore gesê, dat ek graag in Filippolis kom, en daar is een Grieko gemeenskap buiten Filippolis, wat in een baie bar area gelee is. Werkelijk, jy kan nie iets in die grond druk en dink dit gaan groei nie. As hulle daar wil groente of blomtuine maak, moet hulle letterlijk iets soos skottels of ander goed al neersit waarin hulle dan naar die grond sit ensovoorts. En is my elke keer opvallend hoe in hierdie barheid tussen alles wat vir ons so oënskynlik lyk na vervallendheid en armoede, elkeen in sy tuin een skottel of een ou bad of iets het, groot sinkbad dalk, waarin hulle vir hulle een blomtuin, spesifiek een blomtuin of een vetplantuin aangeleed, elk een van daar die erwe, as jy daar voorbij loop. En dit sê vir my iets van die lewegewende van wat die natuur vir ons doen. En natuurlijk, die natuur is ook deel van ons omgevingsidentiteit. Dit het een esthetiese waarde. Het is vir ons mooi om na dit wat buiten is te kyk. En daarom, en dit was my baie interessant toe ek bietjie gaan navorsing doen het hieroor, die feit dat slaggate ons irriteer, dat parke vol rommel vir ons kwaad maak, dat stinkende uitlaatgasse ons irriteer, dat riool, rou riool wat in strate afloop, ons verwoed, na telefoon kan het gryp. Dit is omdat ons die esthetika van die lewe rondom ons, die natuur, sien vernietig word. En dit grief ons. So ja, dit maak het vir ongemakkelijk, want ek meen ek kan skade opdoen as ek deur een slag gaat ruik. Maar dit verhoed ook dat ek mooi vorentoe in die pad kan kyk. Dat ek iets van wat buiten rondom my aangaan terwyl ek ry kan raak sien. Ons weet allemaal dat wanneer ek byvoorbeeld baie of ver bestuur en ek raak moeg, dat die persoon wat weet vir jou sal sê, hoor jy, kyk na die horizon. Hou jou oë bietjie op die horizon, want dit gaan daar die stress van jou oë verlig en daar die moegheid wat jou oë ervaar. Interessant dat navorsing die volgende gevind het, en ek gaan baie vinnig iets hier oor sê, en dit is in die eerste plek dat waar siek persone in een hospitaal is, waar hulle besig is om te herstel, wat kan uitkyk op een tuin of een park of iets, baie vinniger herstel, want hulle geestesgezondheid is beter as gevolg van dit wat hulle sien. Gevangenis wat byvoorbeeld, waar die tronk sê maar buiten in een landelike gebied is, wat uitkyk op landerye of groentetuine wat hulle self aanleen waar hulle werk, is daar gevind dat hulle makkeliker rehabiliteer, hulle raak meer verantwoordelik, hulle ervaar hoër welstand en dat hulle selfidentiteit ook verbeter. En dan natuurlijk dra dit wat ons in natuur kry by tot ons geestesgezondheid en veerkrachtigheid spesifiek. Want kinders gaan nou makkeliker deur ontwikkelingsfases, hulle leer makkeliker om beter te socialiseer en as volwassenes verkeer hulle makkelijk sociaal, hulle interpersoonlike vaardighede verbeter, hulle lewenskwaliteit, hulle lewensgeluk, ons ervaar meer autonomie, ons meer vaardigheid, ons is meer gemotiveer, minder stress en angst, beter coping strategie. As ons dit verpak binnen die vermoë om terug te bons na iets sleg wat ons ervaar het, kom dit direct neer op dit waar oor ek nou gaan praat, wanneer ek sê dat om in die natuur te wees, as ons kyk na ons ruimtelike waarneming, neem ons deur middel van ons sintuie waar, sensories, ons neem dit op in ons kort en langtermijn geheue, ons assimileer dit of verbind dit met vorige inligting en kennis wat ons het, ons kategoriseer dit volgens sekere aannames, ervarings, maniere van doen, ons interpreteer dit in terme van hoe dit my hier vandag en nou in die toekomst gaan raak en in die verlede geraak het, en dan evalueer ons dit. So met ander woorde, ons veerkrachtigheid spesifiek word verbeter, omdat ek nou die interne en externe bronne van mense, middele, hulpbronne,
enzovoort, beter kan begin benut. Ek begin in myself voel, ek ontspan, ek raak rustiger as ek in die natuur is, en ek kan dan my eie copingsmechanismes op daardie manier versterk, wat my veerkrachtigheid verhoog. Ons het al gepraat van een sin van plek of een pleksgevoelsbewustheid, wat ons verhouding is, of ons persoonlijke verbintenis aan een geografische plek, een gevoel van behoort waar ons thuis was, wat deel is van ons bestaan en wat vir ons levens betekenis sê. En hierdie plek het iets wat verband hou met ons subjektieve ervarings van geluk, van plezier, van hartseer, betekenisse, herinneringe, en natuurlijk ook daarmee saam ons betekenisvolheid wat ons in die lewe oorhou. Soos denk ons gedeel ons herinnering aan waar ons groot geword het, met ons kinders en ons kleinkinders. Ons vertel van aangename goed wat ons gedoen het, hoe ons as kinders daar kaalvoet geloop het, of deur die modder geplas het, of hoe dit ook al sê. Maar dit word vir ons iets wat daar die eudemonistiese langdurige geluk en betekenis gee. En hierdie plek gevoelsbewustheid hou dan ook verband met herinneringe, vorige huidige communicaties, ervarings, gevoelens oor onszelf, ons gedagtes oor onszelf, oor andere in die wereld. Dit hou verband met een beheer of een ervaring van een betekenisvolle ruimte, die manipulatie en bemeestering van hierdie ruimte. Ek kan my huis inrig soos ek wil. Ek kan op my plaas bijvoorbeeld besluit, waar sit ek implemente, waar gaan ek die koeistal opsit, waar gaan ek my landerije aanlee, ek kan in my eie tuin besluit, waar gaan ek een visdammetjie insit, waar gaan ek een rotstuin sit, waar gaan ek sekere plante plant, enzovoorts. Of in my eie huis, hoe gaan ek my meubels rangskik, waar moet die son bijvoorbeeld val, om vir my een sekere atmosfeer in 'n plek te gee, waarom in Suid-Afrika het so baie van ons huise vensters aan die noorde kant, omdat dit in die winter ons huise lekker warm maak, en in die somer koel ons huise lekker af. So met ander woorde, ons syntuiglike waarneming. Hoe spesifiek beïnvloed die natuur dan my denke? Soos reeds gesê, ons is sterk georiënteerd in opsigte van ruimtes of ruimtelike spasies of oriëntasie, en hoe ons het waarneem en in verband bring met dit wat ek reeds het van vorige sensoriese indrukke. En dit beïnvloed my evaluasie van ander situasies en omgevings. Ons proseseer met ander woorde hierdie biologiese en ekologiese sisteme op dieselfde manier wat 'n rekenaar inligting proseseer. Ek kyk na die natuur, ek sien die harmonie, ek sien die geordende chaos, ek sien die verskillende kleure, ek sien die hoogtes en die wydtes van blomme en van struike, die fynheid van een veldblom versus een geharde roosboom of van die blomme wat ons in ons tuine plant. En hierdie waarneming, soos ek dit sien, vorm in my 'n koneksie met vorige waarnemings op 'n baie diep onbewustelike vlak. En ek dink dit is wat vandagse gesprek so klein bietjie vat na 'n bietjie meer van filosofiese onderbou. So met ander woorde, dit wat ek sensories waarneem, verbind met vorige ervarings, met my hele verwysingsraamwerk. En so ek praat van 'n verwysingsraamwerk, alles wat met my in my lewe gebeur het tot vandag, my interaksies met die mens, met die natuur, met diere, met werkplekke, met kollegas, met objekte, ensovoorts. Al hierdie saam vorm 'n spesifieke geheue, en die oomblik wanneer iets met my gebeur, ons het al van tevore hier oor gepraat, sê nou maar byvoorbeeld ek ervaar trauma, omdat dit in my liggaamselle geabsorbeer word. As ek iets sien wat my daaraan herinner, kan ek fisies dalk voel hoe dit my liggaam in mekaar trek. Dis net een voorbeeld om te verduidelik hoe alles wat met my gebeur het en die nuwe ervarings verbind word met dit wat ek reeds 'n geheue oor opgebou het. Maar ons praat vandag van die meer positiewe, en ek sê weer, dit is onbewuste prosesse. Wanneer ons praat van ons herinneringe oor iets, mense, 'n plek, wat ook al, dan handel dit oor wat ons van tevore waargeneem het deur middel van ons sintuie, en dan kan ons erken en herken en kan ons koppel aan dit wat ons van tevore waargeneem het, en dit help ons om vorentoe te koop. So
Ook in nieuwe omgevings is het makkelijker om aan te passen wanneer ik dit wat ik herinner, onthou, beleef het in een vorige omgeving daar kan inbrengen. So dis een dynamische, maar ook een onbewuste proces. Nou, hoe bepaal dit patroonmatighede in mijn leven? Baie van ons hou bijvoorbeeld van dinge of objekte met een streng logische structuur. Daarom sal baie van ons sê, ek hou dan van dat ek goed op Excel blad kan invoer op die rekenaar en hier krijg ik al die antwoorde wat ek het, die somme word gemaakt, die berekenings word gedoen. Anders sal weer sê, weet jy, dit geeft mij baie meer plezier om perspectief te krijgen door vir my als het ware een dimensionele kaart te teken en waar goed inpas en dan waardes toe te ken en dan daarna my somme en my berekeninge gaan doen. En omdat die natuur in harmonie is, al lyk dit vir ons ongeordend, skep dit een samenstelling van gedeeltes wat tot uiteindelik een geheelbeeld aanleiding gee wat vir ons aanvaarbaar is. Als vloeiende patrone, structure, kleure en klanke wat een achtergrond of een voorgrond vorm, ons weet allemaal, as ons gebruik maak van een sogenaamde SLR camera, waar ek die leesopeninge kan stel, waar ek voorgrond en achtergrond in focus kan bring of kan terugskuif, dat ek onmiddellik een ander perspektief het. My diepte, my veld van diepte en van omvang en perspektief verander onmiddellik soos wat ek deur die kamera lens kyk. Nou, hierdie beteken dat ek gemakkelijk raak met voorgrond, achtergrond, met verskillende beelde, kleure wat mekaar dalk weerspreek, of kleure wat mekaar aanvul. Hierdie vloeiende van hoe grasse, grasvelde, struike, bome, water, berge, hoogtes, heuwels, vlaktes, dorheid by mekaar aansluit, maak vir my een prentjie van iets stabiel. Ek sê weer, dis baie onbewustelik. So wat gebeur nou? Ek begin om myself te organiseer op kognitieve vlak volgens hierdie prentjies, al is ek nie daarvan bewus nie. En dit verander en verbeter gewoonlik my ruimtelike oriëntering. En ek draad dit oor na my menselike omgeving. Daar waar ek in my kantoor sit, soek ek 'n spesifieke geordenheid. Of dit is maar okay, as dit nie so goed georden is nie, en bietjie deur mekaar is, want dit laat my gemaklik voel. Wat interessant wat navorsing ook gevind het is, wanneer ek deur woud loop, is al die bome nie in parallelle rye nie. Hulle staan deur mekaar. En hoe ons dikwels hierdie angst wat met hierdie onbekendheid van die woud, van alles wat oënskynlik dieselfde lyk, oordra in ons werkplek, as ek in een gebouw instap, waar al die deure dieselfde kleur is, al die mure dieselfde kleur is, elke gang dieselfde lyk as die vorige gang, en nou kom ek op, en ek raak verdool in die gebouw, ek raak angstig, want ek weet nie waar moet ek in, waar moet ek uit, of enzovoorts nie. Terwyl ek persoon architekte en ontwerpers en binnenshuisversierers wat een bietjie meer aandag hieraan gee, sê nou maar verskillende afdelings en verskillende kleure die deure of die mure sal verf of dalk afwissel met 'n mat of met teels of wat ook al. Of ons kry dat die geboue tussen vlakke het, maar die belangrikheid hiervan is, dit skep vir my daar die bietjie meer geordenheid van ek kan terugstaan en ek kan perspektief opdoen, versus die een, ek gaan by die woord gebruik, witgang, eentonige kleur, na die ander, na die ander, na die ander, met rye en rye deure weerskante met 'n naam op. En dat mense dan daar dieselfde angstigheid, wat hulle in iets wat vir hulle eentonig dieselfde, toch in een mate deur mekaar lyk, onbewustelik dan oordra na die fysische gebouw waar soortgelyke ervaring het. Ek dink ek hier het al genoem, maar ek wil net baie vinnig noem, sou 'n mens van Bergen in Noorwe
een noordwaarts rij. Dan gaan de mensen hier een van die langste tunnels in die wereld van 25 kilometer. Nou, die van ons wat al baie keer die langerige en vele tunnels gerij het, weet hoe zelfhypnotiserend dit kan wees, want jy sien basis die lig in die tunnel, die lig wat jou motorse ligte uitstraal, en jy hoor die geluid van die banden op die teer of zelfs die grond. En dit kan self hypnotiserend wees tot die mate dat hierdie eentonigheid jou minder bewus maak en minder wakker hou in termen van jou omgeving of as daar iets snaaks is. Nou in hierdie tunnel waarna ek verwys het, elke 5 kilometer van die 25 kilometer wat hierdie tunnel lang is, het hulle dan deel wat een groot oop ruimte in die tunnel is. Jy kan ook van daar af uit die tunnel uitgaan, parkeer jou motor en jy kan fysisk met die huisbak, of kan jy ontsnap uit die tunnel. Maar dit is dan een helder blauw lig. Lig, baie besondere blauw lig, wat hier die eentonigheid verbreek. En ek denk amper daar die gedeelte wat dan baie weier en groter en ruimer en hoër is, is omtrent 'n kilometer lang. En hoe dit dadelijk een persoon heroriënteer ten opzichte van, ek is uit hierdie eentonige en hierdie gestruktureerdheid uit. En dit help my om weer op nie te concentreer en te focus. Nou, soos ek reeds gesê het, die natuur beïnvloed onbewustelik hoe ons ons werksruimtes en ook ons huislike ruimtes inrig en meer sinvol en volgens ons struktuur werk. Ons skep 'n harmonieuse omgeving wat ons veilig laat voel. So, al lyk die natuur daar buite bebos en dis hierdie hoë berg en alles daarmee saam, bly die natuur outomaties die hele tyd in harmonie. So dit help ons om 'n oog te ontwikkel en ons intuïsie te gebruik om die kombinasie van elemente en objekte by mekaar te pas op sinvolle wyses wat dit vir ons baie gemaklik maak. Dit stel ons oë in. So ons denke doen hierdie sogenaamde kategorisering onbewuslik en dit maak ons oop vir iets wat meer divers is, wat anders is, wat nuut is. Ja, wat ook ongeorden is, want dit gaan oor die harmonie. En as ons byvoorbeeld baie keer kyk na hoe klere byvoorbeeld saamgesit word, en ons dink maar, gaan pers en bruin nou rarig by mekaar, of gaan oranje en oker, wat baie naby aan dieselfde is, rarig pas ensovoorts. Maar daar die spesifieke kleiner, geringe aanpassing van kleur maak dan dat dit wel werk. So wat sê ons? Die natuur beïnvloed ook ons ergonomie in ons betonoerwoud. Ergonomie waar ek byvoorbeeld meubels so ontwikkel dat dit die beste passing tussen die mens en die onnatuurlike bring. Daarom kan ons kantoorstoele wat ons die diepte van die stoel kan stel, wat ons kan hoër of laer stel. Ons kry kleiner en groter tafels, ronde tafels, wat kan inpas in sekere ruimtes waarmee ons kan speel. Ons kry stoele, banke, wat ook al, van verskillende kleure, teksture, groottes, van hout, van kleer ensovoorts, wat vir ons 'n ander type atmosfeer kan skep. So, daar is 'n definitiewe dominansie van die natuur wat 'n voortdurende interaksie met die mens is. En ons brein help ons om dit wat ons in die natuur waarneem te vertolk op wyses wat ons in ons daaglikse lewens help in terme van kleur en tekstuur en ruimtes. Maar dit is meeste van die tyd onbewuslik. So wat sê ons ten slotte? Dat die sensoriese waarneming van wat ons in die natuur sien, opgeneem word, vastgelee word in ons kort en langtermyn geheue, ons verbind dit met alles wat ons van tevore ervaar het, ons hele verwysingsraamwerk en lewenservaring. Ons kyk en besluit wat maak ons met hierdie inligting, ons kategoriseer dit vir ons op werkbare maniere, ons interpreteer dit in terme van wat werk en wat nie, ons evalueer dit in terme van wat haal ek hieruit en wat vat ek vir myself. Daarom, weer eens, Psalm 19 vers 4, sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar, is die stem uit die aard van die saak van die uitspansel, en
toch gaan daarvan een boodskap oor die hele wereld uit en dit bereik die hele aarde. Is nie lekker, is nie wonderlik, maak het mens nie opgewonde om te besef hoe ingebed is ons in die natuur en hoe wonderlik die Heere ons deel hiervan gemaakt het en dat hy vir ons die plezier hiervan gee om iets hiervan te kan vat en elke dag ons leven mee te verryk. Een prachtige week vir elkeen.